24 Junie. Ons kies die beste in die lewe. Om die lig wat God stuur aan te neem. Stuur u lig en u waarheid, laat die my lei, laat die my bring na u heilige berg en na u woninge. Psalm 43 vers 3. Die Here Jesus het met genade, lewe en lig belaai na die aarde gekom, gereed om almal te red wat na hom toe sou kom. Maar hy kan niemand teen sy sin red nie. God dwing niks op die gewete af nie. Hy martel die liggaam nie sodat hy mense kan dwing om sy wet te gehoorsaam nie. Dit is die Satan wat so te werk gaan. Die Here het dit duidelik laat blyk dat hy die sondaar die geleentheid gee om met God saam te werk. Hy gee lig en lewer bewys van waarheid. Hy stel sy vereiste duidelik en laat dit dan aan die sondaar oor om te besluit of hy die waarheid sal aanneem en die genade en krag sal ontvang waarmee hy elke voorwaarde kan nakom en rus kan vind deur Jesus wat sy losprys betaal het, gewilliglik te dien. As die sondaar aarzel en versuim om die lig te waardeer wat tot hom deurgedring en sy siel ontroer het, en weier om God te gehoorsaam, raak die lig al dowwer, die krag word al minder, en eindelik kwyn dit heeltemal weg. Diegene wat versuim om die eerste ligstraal te waardeer, sal duideliker bewyse van waarheid nie aanvaar nie. As die sagte roepstem van God geen snaar in die hart van die sondaar aanroer nie, verloor die eerste indrukke hulle betekenis, en hy bly uiteindelik in die donker. Die uitnodiging is vol liefde. Wanneer hy die lig weier, is dit net so helder as toe dit die eerste in sy siel opgegaan het. Maar omdat hy lig verwerp, word sy siel donker en hy besef nie hoe gevaarlik dit is om lig te verwerp nie. Aan so 'n siel sê Christus: nog 'n klein tydjie is die lig by julle. Maak u roeping en verkiesing vandag seker. Petrus bied u 'n afskrif van die beste lewensversekeringspolis op aarde. Hy sê: mag genade en vrede vir julle vermeerder word. Namens sy goddelike krag het ons alles geskenk wat tot die lewe van Godsvrug dien.